Goeienaand en welkom bij die laatste aandgesprek oor die nachtmaal. Vanavond handel dit oor voorbereiding vir die nachtmaal. Ons kerk kom uit een lang traditie waar voorbereiding vir nachtmaal een belangrike rol speel. Eers net een waarschuwing. Voorbereiding vir nachtmaal mag nie losgemaak word van een voortdurende lewe in selfverootmoediging en selfondersoek voor die Here nie. Toch betekent dit niet dat ons ons specifiek vir die nagmaal nie specifiek vir die nagmaal moet voorbereiden. Paulus skryf expliciet hieroor in 1 Korintiërs 11 vers 27 tot 31. Elkeen wat op ongepaste wijze van die brood eet of uit die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die sonde teen die lichaam en die bloed van die Here. Maar elkeen moet eers homself ondersoek voor hy van die brood eet en uit die beker drink. Want hy wat eet en drink sonder om te besef dat hy die lichaam van die Here is, bring daardeur 'n oordeel oor homself. Daarom is daar baie swakkes en sieklikes onder julle en sterf baie van julle. As ons onsself vooraf reg ondersoek het, sou ons nie onder die oordeel gekom het nie. Die nagmaal mag nie onwaardig gebruik word nie. Nagmaal het volgens die openbaring van die Here aan Paulus een bepaalde waarde, een diepe waarde in die sin, dat het niks anders is nie as die herdenking van die kruisdood van die Here terwille van sy mense. Dit het geweldige waarde. Dit het soveel waarde, dat Paulus nie huiwer om in Filippense te sê, dat om Christus te ken, die enigste waardevolle iets is nie. Om nagmaal waardig te gebruik, na waarde te gebruik, verg voorbereiding en selfondersoek. Die woord vir selfondersoek dui in 'n ander verband op die ondersoek of toets van die egtheid van metale. Die gelowige moet homself so beproef. Hy moet vaststel of sy siening van en die gebruik van die nagmaal eg is. Ag ek die nagmaal na waarde? Besef ek dat dit oor die dood van Jesus Christus aan die kruis gaan, dat sy bloed vergiet is en sy lichaam verbreek is, ook terwille van my sonde. Daarom moet ek kan onderskei tussen die nagmaal en gewone maaltye. Nagmaal gaan nie oor die lichamelike voeding nie, maar oor die diepe geestelike voeding met die lichaam en die bloed van Jesus Christus. Wie dit nie doen nie, moet nie nagmaal gebruik nie. Anders, so sê Paulus, eet en drink jy 'n oordeel oor jouself. Jy stel jouself bloot aan die beoordeling van die Here. As jy dit verkeerd gebruik, is jy skuldig aan die lichaam en die bloed van die Here. Jy maak jou aandadig aan geringskatting van die lichaam en die bloed van die Here. Jy ag dit gering, jy diskrediteer dit. Nie die brood en die wyn nie, maar Christus self. Jy trek 'n streep deur die geweldige daad wat Jesus vir jou gedoen het. 'N verdere gevolg van die onwaardige gebruik van die nagmaal is dat dit ook gevolge vir mede gelowiges het. Paulus koppel die onwaardige gebruik van die nagmaal deur die Korintiërs aan die tugtige hand van die Here. Hy verklaar dat, omdat hulle die nagmaal onwaardig gebruik, dit die rede is waarom daar soveel siekes en selfs dooies onder hulle is. Paulus sien dit as die Here se tugtige hand, om te keer dat hulle nie uiteindelik aan die veroordeling van die wêreld deel het nie. Die onwaardige gebruik van die nagmaal het dus geweldige gevolge, en dit is hieruit dat die gebruik in ons kerke ontstaan het, dat ouderlinge terwille van lidmate self en die gemeente 'n mede verantwoordelikheid neem oor wie nagmaal gebruik. Slotwoord, ware aanbidding en voorbereiding behoort nooit daarop uit te loop, dat jy nie met vrymoedigheid nagmaal gebruik nie. Inteendeel, wie nadink oor die waarde van nagmaal, wie besef dat hy nie uit homself nie, maar in Jesus Christus alleen waardig is om nagmaal te gebruik, sal met vrymoedigheid en gretigheid juis aan die nagmaal deelneem. Goeienacht.